iemand. Als jy gaan drunk dial, sluit hulle sy voordeur. Wanneer het jy? Gisteraand. Moet ek worry? Wil jy so drink? Nee, glad nie. Dit is net ek wat stupid is. Ek moet ophou. Kijk, ek wil nie nag nie. Ek stel, jy is reg. Ek was net gisteraand... Desperate en pathetisch. Ja. Stel, dit is jou huis. Dit is ons huis en jy kan 30 katte kry as jy wil. Is dit 'n uitdaging? Relax. Het is net die drie van hulle. Ek het gisteraand toe ek van die werk af kom. Drink meer is al af vandaag. En hulle kan bij ons in die kamer slapen. Als hulle ook net onder kan slapen. Ek het baie dierkatkos ook gekry. Ek dink nie ek gaan my huisbaan met kan betaal nie, maar is blijkbaar lekker en gezond. En hierdie is die sterkste pille wat ek kon kry. Vergeef my. Ons is nog baie by klein, hè? Waarschijnlijk. Asseblief moet nie weggaan, hè? Dat is ook een bykie kinderachtig van my. Dankie. Ek bedoel natuurlijk nie.